Baie dankie, leef in lig. Almal sê leef in lig. Dis die enigste plek, my broer, waar jy veilig is teen die duisternis. Ons kan maklik die duisternis veg, ons kan maklik teen die duisternis staan. Ek kan flirt, wat is die mooie Afrikaanse woord vir flirt? Ek weet nie. Flankeer, goeie, genigtig, met die duisternis. Ek kan daai goed doen, maar my broer, my sis, soos wat ons gesê het, moenie vrees veg in jou lewe, nie hardloop na liefde en die volmaakte liefde gaan die vrees uitdryf. Amen. Moenie die angstigheid veg nie, hardloop in vrede in en vrede sal deel met die angstigheid. So ook met duisternis. So ook met duisternis. En duisternis is baie keer die plek waar misleiding gesag sal hê. Die volk wat in duisternis wandel, dis waar misleiding kan inkom. As ek nie hardloop na die lig nie, daai skrif wat sê, in u lig sien ons die lig. Kom ons sê, in u lig sien ons die lig. En my broer, my sis, daar is die eerste skrif, kom ons gaan met hom, skryf hom neer asseblief, Matteus 5, 16. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Ons praat oor goeie werke en dooie werke. In Engels sê ek labor in light. Afrikaans is bietjie moeilik, labor in light, vir daai L. Maar ja, as ek my lewe sal leef in die lig, dan sê hy, my lig moet so skyn. Dit wil sê, my lig kan op verskillende maniere skyn. Die lig kan voluit en die lig is in voluit in jou gees, want die lig van die wêreld woon in jou gees. God woon in jou gees. Jou gees is volmaak, onvolwasse dalk of op pad om volwasse te word, maar volmaak. Maar met jou siel, met my siel, is daar goeitjies wat ek so besig mee kan wees, dat hierdie lig skyn op so 'n manier, dat daai ons in die wêreld sê, jou, hierdie Christene, jy weet, hulle is veronderstel om die lig te wees in Bloemfontein, hulle is veronderstel om die lig te wees in die parlement, hulle is veronderstel om die lig te wees in onderwijs, die lig in al die goed wat gebeur. Waar is die lig? Hoe kan die ouens so mislei word om te sê, al hierdie identiteite wat jy kan hê, al hierdie goed wat jou human rights, jou wat, menseregte kan wees, jy het hierdie reg, ja, jy het die reg om mislei te word, ja, jy het die reg om in duisternis te wandel, die volk sal net in duisternis wandel, as die kerk nie in die lig wandel nie. Maar as die kerk met sy werke, wat God van voorbereid het, in hierdie land, in hierdie stad, sal wandel in die lig, dan sal die volk die lig sien. Die volk sal weet wat om te doen. Die nasie wat God nie eens dien nie, sal weet wat om te doen, as die kerk sy lig laat skyn. Want in die lig sien ons die lig. Amen. Is ons nog hier. So my broer, my sis, is deur jou goeie werke, deur wat jy doen, gaan jou lig op 'n sekere manier skyn. Weet jy, jy kan lig hê uit 'n sekere invalshoek. O, oh, ek het 'n nuwe battery nodig. Iemand moet my help, asseblief. In 'n sekere invalshoek gaan die lig so skyn dat ek skadu wees gooi. Nou my broer, my sis, dankie 1-2. Sê, kan ek so die lig toelaat, dat ek eintlik skaduwees gooi oor sekere fasette van Christendom. Jy weet, die ouens daar buite kan sê, weet jy, ja, maar, en ja, maar, die maar het te doen met die skaduwee. Ja, dis waar, wat God sê, maar. Maar as ek na die woord kyk, of maar as ek in Christendom na sekere goed kyk, laat jou lig so skyn, dat daar nie 'n maar is, met die ouens daar buiten nie. As hy sê, en julle Vader wat in die hemel is verheerlik, dat die mense, voor die mense, dat hulle goeie werke sien. Wie is die mense? Dis nie mense noodwendig wat God dien nie. Maar daar die mense daar buiten moet kan sê, wow, daar sit een God. Hoe het dit met Daniel gewerk? Hoe het dit met Josef gewerk? Hoe het dit met die goddelose konings gewerk?
wat as iemand net kom en sê, oh, allemaal moet u aanbid, dan sê hulle, yes, let's go for it. Hy het nie gesê, ek bekeer my en ek gaan nou voluit die Here dien nie. Maar hy het gekyk daai heidense, goddelose koning, en hy het gesê, daar is net een God. Of die volk hom nou gaan dien, of ek hom nou gaan dien, daar is net een God. En dat die mense kan dink, weet jy, ek kan nou maar links om, ek kan nou maar rechts kom, rechts om, maar as ek moet eerlik wees, weet ek, daar is eigenlijk net een God. Hoe weet hulle dit? Die die goeie werke, wat die kerk van Christus doen, in Bloemfontein, daar by die school, daar waar jy werk, daar waar jy besig is. En hy gaan het nie noodwendig vir jou sê nie. Op een stadium, twee ouwens na die Here toe gelei, en hier is ons van sy vriende, wat net karring in hom, en sê, nee man, kom saam met ons weer. En op een aand toe krek hier die een ou op, en hy gaan saam met hulle, en hy drink weer, en hy praat ek van rabbies. En die volgende ochend is daar twee naamloose briefies op sy bed. En ek, toch ek wil het net bykie opvolg. En toe ek op die ouwe eind uitkom by wie dit geskryf het, dit was dit die twee vriende wat hom wat sy woord teister gepes het die hele tyd oor hoe hy die Here dien en ach, come on man. Later toe een van hulle tot bekering kom, toe was die ding toe, van ons wou sien dat het rarig werk. Oh man, dit was vir my een goeie eye-opener. Baie ouwens wat na jou toe sal kom, baie ouwens as jy jou licht begin skyn, rarig laat skyn, ek praat nie van veroordeling bring tot mens, nie, nie die uitstek van die vanger nie. Doe net die werke wat God vir jou voorbereid en jou licht sal skyn. Maar jou licht sal dan so skyn, as jy rare God gehoorsam is, dat hy man moet stilblij, dat hy man nie kan redeneer, en sê, weet jy, ek kom nou maar van een aap, of dit is nou maar rare hoe dit gebeur het, een Big Bang. Hy kan nie dit doen nie, maar die ou wat jou kom, aan jou karring, die ou wat jou irriteer, die ou wat so half aspris is, weet jy, baie van die ouwens, wil kyk, werk dit of werk het nie? Ek kan nie, as ek bang is om myself te gee vir God, bang is vir die Christenskap, bang is om Jesus te erken as die een wat rarig die ding kan doen. Ek wil eers kyk dat het werk. So kom ek om stamp aan die Christen. En kyk, hoeveel fake is in hierdie ding? Hoeveel fake is in hierdie Christenskap story? En hoeveel echtheid is hierin? Ek wil ons dan nou weet. So ek gaan die ou, gaan ek stamp aan sy levensstijl. Ek gaan stamp aan hom in dit wat hy doen. En daardoor gaan ek vir myself sê, ek is geregverdig. As ek nie God dien nie. As ek nie hierdie Christenskap story aanvaar as realiteit nie. Want ek het gesien hoe fake dit is. Hy sê een ding, maar hy leef aan die ding. En daarvoor het ons Godse genade nodig. Hey, come on. Elkeen van ons kom maar tot bekering vanmorgen oor daai ene. Maar laat ons lig so skyn, dat God verheerlik word. Nie, laat ons lig so skyn, dat hulle vir ons noodwendig so maak nie. Maar dat hy in jou leven kyk en sê, ah, ek moet sieke maar sê, daar is een God in die hemel. Ek wil anders te sê, ek wil iets anders te sê. Ek wil sê, alles is oké, okay, as jy maar warra, as jy bykie chill, as jy bykie dit doen, as jy bykie dat doen. Ek wil het sê, maar in jou lig gaan hom eindelijk irriteer, maar hy gaan moet erken, dat is God in die hemel. Dat is God, die Vader, Seun, Heilige Gees. Laat jou lig so skyn. Maar laat jou lig skyn op 'n sekere manier, 'n bietjie hier en 'n bietjie daar. Wat is dit? Jy gooi 'n skaduwee oor jong hierdie Jesus story. Ek weet nie hoeveel egtheid is daar in nie, want ek kyk na daai en daai ou gooi eintlik 'n skaduwee oor die boodskap van Christenskap. Daai ou gooi eintlik 'n skaduwee oor hoeveel genuine en hoeveel fake daar is in hierdie story. Laat jou lig so skyn, my boet, my sis, dat daar nie een skaduwee is om vir daai om te sê, ja maar kyk na daai Christene, ongelukkig ouwens, ons het ons nou met al gehoor, nee.
Ja. Ja, dis is waar, maar kyk hoe leef daai ou. Kyk hoe leef daai ou. Ons kan die struikelblok wees of ons kan wees deel wees van die fondament vir hom om 'n huis te bou. Deel van die fondament. Die ou wat sê huis op die rots bou, die rots van is die openbaring van wie Christus is. As hy sê bou jou huis op die rots Jesus, beteken nie op die persoon Jesus nie. Bou jou huis op die openbaring van wie Jesus is. Bou jou huis op die waarheid. Amen. Dit sal selfsugtig wees as ons nie vir Bloemfontein, nie vir die nasie, nie daar waar jy werk, daar waar jy swat, daar waar jy besig is, vir daai ons nie wys hoe om op 'n egte fondament te bou nie. Dat jy sien mense gee hulle lewens, hulle werk, hulle doen wat hulle kan doen en jy weet hulle bou op sand en jy bly stil. Wat sê jy? Jy gaan dit nie sê nie, maar is dit dan nou maar hulle gaan sien hulle huis gaan inval, of het nou inval op hom en sy vrou en sy kinders en sy kleinkinders of wie ook al. Dis sy saak. Maar ek weet hoe om te bou, want hoekom? Omdat ek en jy so smart is. Nee, omdat God se genade so groot was oor jou lewe, dat jy die woord kon sien, dat jy die lig kon sien. Hoekom sal jy toelaat dat hy man in duisternis struikel, in duisternis om crash, daai ding crash, daai overdry, wat sy licht in die anders nie, jy gaan ons vir hom wys, hey, sit aan jou licht, sit aan jou lichte, of gaan jy sê, ja, kyk die ou wat nou ry, daar in die donker, as jy verby jou kom, daar so op die N1, as jy 'n bietjie van die hart het, gaan jy so maak, ne, come on, hoeveel mense gaan verby jou elke dag, maar my lig gaan op 'n sekere manier skyn, maar met daai lig gaan ek nie daai ou waarskie om te sê, hey man, vir jou veiligheid, vir ander se veiligheid, vir jou kinders wat in jou kar is, sit net die lig aan. Ons is nog hier. Laat jou lig so skyn, sodat wat? Die mense die goeie werke kan sien. Hoekom? Wat is die goeie werke? Laat jou lig so skyn, dat hulle sien, wat ek vir daai man, wat ek vir my kinders gegee het, is fantasties. Die goed wat ek van my kinders vra om te doen, is great. Dis haalbaar, dis moontlik om te doen, dis kwaliteit, dis onselfsugtig. Kom ons gee nog 100 name, sodat hulle kan sien, hoe het jy hierdie goed gedoen, hoe kom het jy hierdie goed gedoen? Vader God het my gewys om dit te doen. Dis nie ek, dis Vader God se wysheid. As die konings vir Daniel en vir al hierdie oukies wou net sê, wow, sê, weet jy, dit lê nie in my nie. Dit is God wat het aan my openbaar. En die getuienis gaan uit, dis die God van Israel wat met daai man praat. Dis nie net daai man, wow, hy ken al die antwoorde nie. Waar hulle getuienis was, dis 'n God wat met hom praat, en daardie God se wysheid is ons antwoord. So mag die ou daar buite sê, daai Christene, hulle God, het antwoorde. Maar hoe weet hulle dit? Omdat jy saam met God wandel in nederigheid en in afhanklikheid, en kies om by God te hoor wat om te doen, wat om te sê. Dat as jy jou mond opmaak, is die wysheid van die Here daar. En ons bid dit in parlement. Amen. As hy Christen sy mond opmaak, gaan die ander hoor die wysheid van God. En hulle weet, daai man het nie daai insig nie. Waar kom dit vandaan? Mag dit so wees van jou, dat jy jou mond oopmaak, en wanneer jy jou mond oopmaak, skyn die lig so op so 'n manier, dat die lig wat uit jou kom, is 'n insig uit die hemel, is 'n strategie uit die hemel, vir daai situasie. En dat jy hom alleen die eer sal gee daarvoor. Halleluja, amen. Is jylle nog hierso? Daar sê, jylle skryf ons lekker neer, ek sien dit so in geloof. Daar sê, laat ons dan nie moedeloos word, my broer, my sis, as ons voel, ek verstaan nie hierdie nie, ek verstaan nie daarin nie.
Great, dis die eerste punt wat great is, is as jy besef, jy verstaan nie hierdie ding nie, en wat jy doen is nie noodwendig reg nie. Want hy het jou geroep uit die duisternis in sy kostbare lig. He who has called you out of darkness into his marvelous light, to declare the praises of him who called you, om te verklaar die wonderlikheid van God, hoe fantasties jou God is, om dit te gaan verklaar, om dit te gaan wys, hoe fantasties jou God is, deur jou werke. Next one, daar gaat ons, hierdie is in Engels, hy is amplified, ons moet die Afrikaanse amplified kry, wat die goed mooi vertaal, nee. But he who practices, allemaal sê practice, sê vir jou bierman, practice, sê vir hom oefen, ok, dankie. He who practices truth, jy moet nie die waarheid net hoor nie, jy moet nie die waarheid glo nie, jy moet die waarheid oefen, jy moet oefen om nie kwaad te word, wie dit al achtergekom? So drie, ok. He who practices truth, who does what is right, comes out into the light, so that his works may be plainly shown, op een eenvoudige manier, to be what they are, wrought with God, done with God, from God, divinely prompted, done with God's help, in dependence upon him. Ek kan sien dat die man het Godse hulp gehad. Om dit te doen, het hy Godse hulp gehad. Weer eens. As jy die waarheid oefen, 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 daarom word nie moedeloos nie, my woed, my sis, moet nie moedeloos word, as jy sien, hey, die duivel oefen op my, hallo, want ek gaan hy ook kry, ek gaan hy ook kry, hy gaan val, hy gaan in die gemorsland, hy gaan weer negatief word, hy gaan weer lieg, hy gaan weer bitter raak, hy gaan weer, en hy sal oefen, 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 want hy is committed to your destruction. Kom ons wees committed to the truth. Kom ons sê, ek gaan die waarheid oefen. Ek gaan hom nie een keer, twee keer try, en as dit dan nou nie werk nie. Hoeveel ouwens het al dit gedoen, van ek wil hierdie bediening doen, ek wil vir ouwens bid, of ek wil met ouwens praat, ek wil God vertrou op hierdie manier, ek wil met my finansies die ding recht doen, en dan doen ek het een ruk, en dan, wat dan? Dan vervlou dit so bietjie. Nou nie met julle, nie ander mense, maar, dan vervlou dit so bietjie. Die skrif sê, ek moet oefen. Ek moet oefen. Skryf hierdie net, hierdie vijf punte neer, vanuit hierdie skrif. The first one is, practice truth with your works. Hoe gaan jy dit oefen? Met jou werke. Oefen die waarheid met jou werke. Kom ons sê, oefen die waarheid met my werke. En dit wat jy doen, jy werk nie en jy oefen, so dat jou besigheid een sukses is nie. Jy oefen in jou besigheid om God te gehoorsaam. Esegiel, Jeremia, die Here sê, ek roep jou en jy sal spreek wat ek vir jou sê. Hulle gaan nie vir jou luister nie. Jy gaan nie suksesvol wees nie. Jou besigheid gaan nie werk nie. Maar ek sê vir jou, jy moet sê wat ek vir jou sê. Dankie Here vir daai bemoediging. Dat jy sal gaan en jy sal doen en jou sukses, my boet, my sis, is die feit dat jy gedoen het wat die Here jou geroep het om te doen. Amen. Mag dit so wees. Tweede een. Practice truth with works. Come into the light with works. Practice truth with works. Come into the light with works. Groeding van dit, kom in die lig. Ons kan baie ding keer sê, o jette, dan is ek in die moeilikheid. Kom in die lig met jou werke, oops, dan is ek in die moeilikheid. Kom in die lig met jou werke is, bring het voor God, om vir God te sê, Here, wat is reg, wat is verkeerd, wat moet ek anders te doen? Wat moet ek anders te doen? Die ou met die microscoop, die ou, die lig is nie lekker om te leer nie, hy moet nou maar flits vat, of hy moet tenminste kers vat. Maar sit lig op die situasie, bring die werke in die lig, beteken, dit wat ek glo ek moet doen, dit wat ek glo wat God voorbereid vir my, sit dit in die lig, jou finansiële strategie in die lig, jou verhoudinge in die lig, jou toestand van jou emoties in die lig, jou geloof wat op en af is in die lig, sit die goed in die lig. Vat tyd om het in die lig te bring, so dat
jy kan skaam voel en veroordeel word. Nee. Sodat jy kan groei, sodat die God wat jou lief het, vir jou kan wys hoe om dit saam met hom te doen, op die regte manier te doen, met sy wysheid, met sy insig. Want hy is 'n pa wat wil hê dat jy suksesvol sal wees met dit wat hy vir jou voorberei het om te doen. Amen. Come into the light with your works. Nommer 3. Let the works be plainly shown. Plainly shown. Weet jy, baie keer is die evangelie bietjie intens vir baie ouens. Is baie van die goed bietjie te mekaar. En vir myself ook en vir baie ouens daar in die wêreld wat hy nie verstaan, wat hulle nie verstaan hoe werk dit nou? Hoe werk dit nou dat die ouens mekaar so doodskiet en daar's 'n God van liefde? Hoe werk dit nou dat hierdie gebeur? Dat bad things happen to good people and good things happen to bad people. Hoe werk dit nou? Hoe werk hierdie goedjies? Dit is nie eenvoudig, dit is baie complicated. Maar ergens is daar waarheid wat eenvoudig is. Op een of ander manier sê die Here, deur my werke, deur die werke wat hy vir my voorberei, gaan goed eenvoudig raak vir ouens om te kan sien en vir jouself om te sien. Begin net by gehoorsaamheid aan God met die werke wat hy vir jou voorberei het. Is dit dan nie wat ek net nou die ding begin het van Salomo, met al sy wysheid, met al sy vrouens, met al sy rykdom in die wêreld wat aan die einde van die dag, en sê, ek weet eintlik niks. Na alles wat ek, wil ek net sê, hoe nader ek aan God kom, dit het ek nie so gesê nie, maar wat hy sê, ek weet eintlik niks, alles te vergeefs. As ek so na die dinge kyk, is alles te vergeefs. Dit is baie complicated. En dan kom hy aan die einde, soos wat ons al 1000 keer in die kerk gesê het, en dan sê hy, die hoofsaak van alles is aan die einde van prediker. Die hoofsaak van alles is vrees God en onderhou sy gebooie. Dis wat Salomo sê aan die einde van sy lewe. Jy kan jou vrekwerk dat jy daai 20 miljoen het. Jy kan jou vrekwerk dat jy al die wysheid het, dat al die verhoudinge in jou lewe en dat jy groot impak het in miljoene se lewens. Great. Maar met al die goed aan die einde van die dag is daar 'n eenvoud, 'n eenvoud maak dit eenvoudig, sê hierdie skrif. 'n Eenvoud met net twee woorde van, hê respek vir God en doen wat hy sê. Vrees God en onderhou sy gebooie. En dis waar die eenvoudigheid begin. Hoe kan hy man so net vergenoeg wees? Hoe kan hy ou net so 'n dankbare lewe hê as daar soveel goed om hom gebeur? Hy is net eenvoudig dankbaar. Hy is net in eenvoud lief vir sy God. Hy is net eenvoudig bereid om half naïef, kinderlik, gehoorsaam te wees aan hierdie God. En dit irriteer hierdie ou wat die dinge vreeslik wil uit mekaar trek en verstaan en dit, maar dit raak ingewikkeld as ek die issue hou met daai een, as ek daai ene kyk en as ek hier wil judge en daar wil kyk, wie's nou reg, wie's nou verkeerd, as ek al my goedjies wil uitwerk met, ek sit daai ou verder van my, want ek sê nie saam nie, daai een het my seer gemaak, daai een het nie my eerste gevra nie, daai een het nie dit gedoen. Jy maak het vir jou lekker complicated. Nee. Ek sê nie, allemaal moet na by jou hart wees, nie wat ek sê nie. Maar vanuit jou hart is daar 'n liefde van 'n God wat na by hulle wil wees. So jy kan die verliefde van hulle wys en sê, hierdie liefde wil onsaglik na by jou wees. Hierdie liefde het alles gegee vir jou om 'n fantastiese lewe te hê met hom. Sy naam is Jesus Christus. Hallo? So eenvoudig, my broer en my sis, gaan leer maar prediker. Alles, all vanity, all meaningless. En dan van hy verse lyk soos in, wow, het lyk asof hy sê, dis te vergeefs om God te vertrou. Dis te vergeefs om te sê, Here, help my, beskerm my, lei my, en môre skiet my siel en al my kinders uit mekaar. Maar ek het gebid dat die Here my beskerm. En die ou langsam wat God vloek, sê hy staan nog, die misiel het nie op sy kinders en sy familie ontplof nie.
Kom ons gaan vertel nou die evangelie vir hulle, as ons dink ons glo die evangelie. Hoeveel fake is in my en jou? Om lig te bring vir daai ouens, waar is die God van liefde? Die Here moet ons help. Amen. Come into the light with works. Let works be plainly shown. Hy plainly shown, is dit nie Habakuk wat besluit, ek verstaan niks, hy sê, ek skreeu tot die Here om hulp, Habakuk 1. Ek skreeu, dit klink vir my soos 'n tantrum, hy skreeu tot God en die Here doen niks. Ek bid, ek vra en niks gebeur nie. Niks gebeur nie, ek probeer, niks gebeur nie. In hoofstuk 2, sy keuse, ek sal op my wagtoren gaan staan, ek sal insig kry, ek sal bo die omstandighede kom, ek sal bo so dat ek kan hoor, so dat ek kan sien, bo my omstandighede, bo my emoties, bo my verwarring, bo my verapgeit, ek sal bo dit gaan staan, op my wagtoring, en ek sal kyk, die mooi gedeelte wat sê, I will see what he is saying, I will not hear what he is saying, I will see what he is saying, ek sal sien wat hy sê, ek sal nie hoor wat hy sê nie. Hey, that's so much more. En nou ons het gehoor, en dit gaan nog steeds gaan brand in die hel. Maar die wat gesien het wat hy sê, die sien is God wat jou aanraak. Jy kan nie sien as God jou nie aanraak nie. As jy nie uitreik vir die aanraking van God, deur die woord nie. Jy lees die woord en jy vertrou God vir aanraking. Dat die waarheid jou sal aanraak. Dit het my geraak toe hy dit sê. Want hou jylle, hou sê ons baie keer, dit het my regtig diep geraak, dit wat daar die man gesê het. Ongelukkig weer die vijand het, en het jou diep geraak, toe die ou klomp gemors praat, het jou diep seer gemaakt, dit het my diep seer gemaakt, dit het my diep teleergestel, dit het my diep negatief gemaakt, dit het jou diep, daar is baie goed wat a diep ding doen in ons levens. Maar waarheid gaan ons beskerm. Amen. Ons gaan die waarheid toelaat, wat ons beskerm. Okay, practice the truth with the works. Come into the light with the works. Let works be plainly shown. Nummer 4. Let works be divinely prompted. Divinely prompted. Maak seker, dit wat jy wil doen, is onder die gees van God. So sê, die ou irriteer jou, jy vraag hom, hy doen niks, hy geef jou een skewe gezicht, hy dit, wanneer jy kom, you are prompted to do something, maar dier wat? Dier God? Wat ek nou vir jou gaan sê, is wat die Here vir hom wil sê. Maak seker, wat jy nou gaan doen, wat jy nou gaan sê, is wat die Here wil hê. Hoekom? Jy moet nou maar lankmoedig wees met hom. Weet jy, jy gaan vrykom van 'n ernstige stukkie vlees, ernstige stukkie ek, ernstige stukkie my krag, my energie, my way of doing, en as het jou gaan vrymaak van jouself, gaan na meer van God wees in jou, gaan jou lewe meer kwaliteit wees, meer ewigheidswaarde het, en God gebruik daai ou knol, die knol, ek noem hulle ons, betek nie ons knolle, dit is dit ding wat verskrikkelijk lyk, maar hy het een groot potentiaal, sit hom net in die grond, gee hom water, hy kom uit en wauw, hierdie fantastische plant met hierdie fantastische blom, en die Here sê, Salomon aan sy rijkdom, is nie so bekleed soos hierdie rijkdom, hierdie heerlijkheid wat op hierdie blelie is nie, amen. Okay, sorry, is jylle nog hier? Divinely prompted. Maak seker, my boet, my sis, daar kan een prompting wees. Daar kan een prompting wees, maar ek moet so vol van die gees wees, so vol van die liefde, dat die liefde my dring. Wie geef my een goeie Afrikaans vir prompted? Dring. Dit is nie net lei nie. Dit is iets soos een initiatief hier binnen. Maar initiatief is nie my woede, my talente, my slimheid, die goed wat ek weet, wat van hier afkom, maar dis gevaarlik as jy baie goed kan doen, want het is net so, dat het geprompt is, dat het geïnitieer is dier jouself en nie dier God nie. Hallo, hierdie disciples, wat nou al baie weet, sê vir Jesus wat ons moet doen,
ons moet nou die drie hutte bou. Niemand sal die dood maak nie. Dit sal hoe kan ons die swaal uit die hemel stuur? Here vir op hierdie ouens wat so lelik is met u, wat so arrogant is met u. Baie inisiatiewe. Hallo. Maar wat sê God? En baie keer wat die Here gaan sê, ek weet nie of dit 'n respectvolle woord is nie, maar hy wat die waarheid jou gaan choke. Gaan choke. Nou moet jy weet, hoekom is jy gechoke? Is dit die duivel wat jou probeer choke? Is dit jou vlees wat jou choke? Of is dit die Here wat sê, stop daai ding. Stop daai ding. Vir alles jy dink jy wil dit vir die Here doen. Vir alles jy dink jy doen dit reg. Is ons met mekaar. Nou, die Here gaan ons help. Divinely prompted. Last thing. Let the works be done with God's help. With God's help. Hoekom? God gaan vir jou werke gee wat hy gaan aspres seker maak. Jy kan dit nie op jou eie doen nie. As moes ouens wat sê, as jou, if your vision doesn't scare you, it's not from God. Nou ja, mag het jou nie klomp vrees in jou boesem nie, maar eerder, ek denk dat jy weet, Vader God gaan aspres van jou goed vra, wat jy nie op jou eie kan doen nie, want die hele saak is nie die ding om te doen nie, die hele saak is, hy wil hee, jy moet het saam met hom doen, saam met hom doen, saam met hom wandel, saam met hom. Hallo? Die saam, dis die focus. So as jy goeie werke gaan doen wat God vir jou voorbereid, daai werke het 'n doel en deel van daai doel is nie dat ek het God se hulp nodig om die werk te doen en die doel was om die werk te doen en die doel is bereik want die werk is gedoen. Daar's baie ons wat werk doen en alles wat God gesê het, gedoen het. God sê, ek ken jou nie. Here, ons het in die naam geprofeteer, in die naam van Jesus geprofeteer, in die naam van Jesus gedoen, in die naam van Jesus dit gedoen. Ek ken julle nie, want julle het dit nie saam met my gedoen nie. Ons het nie mekaar leer ken nie, ons het nie saam gewandel. Jy het met jou talente geloop, jy het met jou vermoëns geloop, jy het met al die goed geloop wat jy... Maar hoe loop jy vanmiddag hier uit en morgen en die baas is mislik met jou en jy en jou mislikheid doen die werk morgen. Daar is niks wat ewigheidswaarde het nie. Jy, jou werk is nie in die lig nie. Jy en duisternis, jylle flirt lekker. En dan moet jy fake voor die baas. Ja, nee man, kom ons mors nie ons leven op nie. Amen. Kom ons raak lief vir die lig. Kom ons sê lief vir die lig. In die lig, my boet, my sis, is jy so veilig teen die misleiding en dit wat duisternis is. Let the works be done with God's help. Dis sy doel, dat jy dit saam met hom doen, dat jy saam met hom sal wandel. Amen. Mag dit so wees. Die volgende vers. Romeine 13:12, skryf om. Die nag het ver gevorder en dit is amper dag. Laat ons dan die werke van die duisternis aflê en die wapens van die lig aangord. Die wapens van die lig aangord. Laat ons dan die werke van die duisternis aflê. Hoe kan jy die wapens van die duisternis aflê? Net met die wapens van die lig. Dit klink volgens die skrif as jy nou eers asof jy eers die werke van die duisternis aflê. Daai aflê is ek bely dit. Ek bely dit. En ek roep uit na God, deur die bloed van Jesus, en deur die bloed van Jesus, is ek in die lig, en kom ek meer in die lig. Die wapens van die lig, wapens van die lig, jy sit met wapens, soos wat ons die wapenrusting van God het. Die wapen gaan die impak hê, die wapen gaan die impak hê. Hallo? As jy die rot skiet met die algeweer, die wapen gaan die impak hê. Amen. Maar jy moet akkuraat wees met die wapen. Jy moet akkuraat wees met die wapens wat God jou gee. Die wapens van, in die naam van Jesus, die woord wat sal staan, alles gaan geskit word, maar die woord gaan bly staan. Jou geloof wat die wêreld oorwin. Hallo, gebed. Hoe jy jou positioneer in Christus, die woord van die kruis, die krag van God, vir jou wat gered word. Jy moet die wapens verstaan en respect hê vir die wapens. Respect hê vir die wapens. Jy kan dit nie skryf, respect hê, asseblief. Hê respect vir die wapens. Wat is die grootste ding wat Satan wil doen met die naam van Jesus? Solank die ouens net nie respect het vir daardie naam nie.
All ages, die fliek met all ages, mag nie naam Jesus sê, hulle mag nie naam God sê nie. Oh. Hulle mag nie dit, hulle mag nie dat, hulle mag nie dat. Weet jy, die moslims het onsaglike respect vir hy naam. Laat dan nou net, die ons een mokkerie maak van Mohammed en Allah op die manier. Die ons gaan manifesteer en al word in die tronk gegooi. Oh, Heere, vergewe ons. Daai ons die naam van Jesus gebruik as 'n vloekwoord, dan is dit al right in die skool. Solank die naam nie met respect gebruik word en vir jou gesê word, daai God wat ek met respect hanteer, het 'n plan met jou lewe. Hallo, is ons nog hier? Respekteer die wapens van die lig. Hê respect vir die wapens van die lig. Daai naam van Jesus het. Daar is nie 'n vloekwoord Boeddha. Daar is nie 'n vloekwoord Mohammed. Hallo. Maar al wat 'n stukkie duiwel in die hel is, moet seker maak, een naam moet nie gerespekteer word nie. Daarom, bid die rympie, bid maar net en eindig, omdat jy gewoonlik so eindig in die naam van Jesus, amen. Sonder dat jy die impak weet, toe ek daar vir die sataniste priester bid, en ek nie geweet, hy was een nie. En ek bid in die ou krul, soos die ou wat weet nie wat nie, ek toch, al wat ek kan doen, in vrees het ek gedink, ek sal maar so sê, hel, hier bid ek een ou dood. En hierdie ou lyk wat nie asem krijg, gaan maar verskrikkelijk. Maar weet jy, na die tyd, want hierdie ou so, maar elke keer as ek sê in die naam van Jesus, as ek sê Jesus, dan wauw, hierdie vers, wat ek nie kan dink, die klank kom uit die mens uit nie. Hoe? Na die tyd het ek nie besef, hoe vrees die Satan die naam van Jesus. Daai Satan is die priester. En daai onsaglike geluid, dit klink soos hierdie verskriklike ongedierte, wat onsaglik seer kry, net as jy sê, Jesus. Na die tyd, in die tyd het ek net, bly en sê, Here, vergewe my, dat ek nie respect het vir u naam, soos wat ek veronderstel is om te neem. Daai duivel het meer respect vir u as wat ek gesien het in myself. Ek het die naam gebruik, maar ek was eintlik bang, want hierdie ou gaan vrek, ek bedoel doodgaan. Maar, dis waar ek was. Maar daai ding wat daar binnen was, het geweet van wie ek praat. Oh, come on, man. Kom ons hier respect vir die wapens van die lig. Amen. Maar as ek besig is met die werke van duisternis, dis waar baie frustrasie inkom. Dis waar enorme frustrasie inkom. Dis waar ons sit hier so my boet, my sis, en ek besluit, ek hoor, maar ek het dit al gehoor. Ek hoor, maar ek het dit al gehoor. Wanneer jy die woord, wanneer jy die lied, wanneer ons die ou liedjies van vanmorgen sing, dan is jou hart in het, vooral van die ouwe mense. Voor baie van die jonge mense is dit nieuwe liedjies. Met die ou type melodie. Maar kom, ons vermors die tyd nie. Wat wil ek sê? Ek kan die woord, en soos wat ons hier sit, soos wat jy vanavond Bybel gaan lees, soos wat vandag daar miljoene is, wat in dienste sit en die woord hoor, hoeveel hoor het en vat het as ek respekteer die wapens van lig wat ek vandag ontvang, en ek loop met soveel meer respect. Dis die selfde wapens. Dis nog steeds die naam van Jesus. En asseblief, sê die hel, raak net gewoond aan die naam van Jesus. Jy het nog soveel keer gehoor. En wees nie verstom wanneer iemand sê Jesus. Moet nie verstom wees nie. Moet nie, wow. Moet nie, yes. Moet nie, ja, Here nie. Net, hoor het net. Hoor het net nog baie, maar as jy dit vat, wat gebeur met jou as jy die naam Jesus hoor? Gaan skryf neer. As ek Jesus hoor, wat hoor ek? Gaan skryf dit neer. Gaan ding anderste. Verder broeders, bedink die dinge wat daar bo is. En dan sê jy, wat moet ek dink? Bedink die dinge wat bo is, Kolossense 3 vers 1 tot 3. En dan Filippense 4 vers 7 en 8, vers 8.
As ek die vrede van God toelaat, in die vrede, kom ons sort dan uit jou denke. Kom ons sort uit die denke wat vrot is. Ne? Hoofstuk 4 vers 7 van Filippense. Laat die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, jou hart en jou sinne bewaar. Maar daar binnen in jou denke is het nog vrot. Is daar nog baie goed wat misleiding is. Maar terwyl ons dan net die volgende vers, jou denke, jou hart, laat my toe om dit te bewaar. En dan, in die context van die veiligheid, kom ons sort die dinge uit. Bedink die volgende, bedink dit wat lieflik is, wat loflik is, wat goed is, wat dit is, wat dat is. Bedink daar die dinge. Dit gaan nie net gebeur nie. Ergens in jou lewe, as jy die skrif glo, moet jy gaan sit en gaan sê, skryf neer, wat is jou denke en wat is jou denke veronderstel om te wees? Eendag as jy die vers glo, gaan doen dit. Maar het is in die doen, wat jy respect het vir die wapens van die lig. Dit is in die besig wees met die woord. In die besig wees met die woord. En die Here praat met my, wat beteken dit? Wat wil jy vir my sê? En hy besig wees is, hoekom het ek het respect vir die wapens van die lig? En as ek weet om die wapen te hanteer, duisternis het geen impak. Maar al die wapens is moontlik. Alright, ons gaan amper vir 'n landing. Volgende ene, 1 Korintiërs 15, 58. Jy weet daar soveel verse. Daarom, my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Ons praat van labor in die Engels. Daai leef is 'n labor. Is hier nog hier so? Engels, stand firm, let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Dat wat jy doen wanneer dit van die gees af is, wat jy doen gaan 30, 60, 100-voudig oese. En as het nie in jou leeftijd is nie, my broer, my sis, dan gaan het in iemand se leeftijd wees. God sê vir Moses, Moses is nou lekker bezig, hy het nou die vrou gekry, hy pas die skape op, hallo, maar daar is 'n generasie, en God sê vir Moses, ek het nou besluit, ek gaan jammer wees vir Israel, hulle gaan nou uit Egypte uitkom, so gaan sê vir Farao die volgende, God sê vir Moses, ek het die roep, I've heard the cry of my people. I didn't see just the suffering of my people, I heard the cry of my people. Ek het die roep van my volk gehoor. Dit was die goeie werke. En weet jy, op die roep, van die mens het ook nog gesterf daar, of van die mens het gesterf nog op pad, maar die roep het een impak gehad, 30, 60, 100-voudige oes, nie in hulle leven nie, want later het hulle gemoun en gegroun, en toe moes hulle sterf in die woestijn, maar toch, dit wat hulle gebid het in die Egypte, het God beweeg, en gesê, Moses, of jy wil of nie, daar gaan jy, en gaan kry my volk uit die Egypte, en vir daai mense, wat moes sterf in die woestijn, as gevolg van die murmurering, het begin met gebed, hulle het begin met een roep, een uitroep tot God, en daar was een oes, want daar was een volgende generasie, met hulle kinders, wat ingestap het, en gesien het hoe die mure van Jericho val, en gesien het die ontzaglike bonatuurlijke werke van God, en die land in besit geneem, maar my boet, my sis, dit het met die oupa begin, wat geskreeuw het tot God in Egypte, en het was goeie werke, met die 30, 60, 100-voudige oes, hoe ver is jy bereid, om te moun, hoe ver is jy bereid, om te bid, maar een van die twee gaan het wees, nie ek mou nie, maar as jy nie loof nie, dan gaan het na moun toe. Want wat is jou rede, hoekom jy God nie loof nie? Dit is nou nie ons, dit is ander, maar ek challenge jy, ai, my broer, my sis, ek, kom ons daag mekaar uit, amen. Volgende vers, maar jylle, sê vir jou self, ek is deel van die jylle,
Julle is 'n uitverkore geslag. Uitverkore geslag. Wat beteken dit? Jy kan by uitverkore skryf God se inisiatief. Party het 'n lering gevat, 'n uitverkiesingsleer in die ou dae wat was bietjie misleiding. Ons oordeel nie, maar hierdie uitverkore beteken iemand moes kom en jou kies. En die gedagte met dit is, God het die initiatief geneem. En wat hy gekies het, uitverkore, was hy het sy seun, eie seun gekies om die gemors op te los. En die uitverkore beteken die uniekheid, die plan wat absoluut net God se initiatief is. Jy is in daardie initiatief van God. Dis 'n uitverkore geslag. Amen. 'n Koninklike priesterdom, 'n heilige volk. Ons het baie gepraat oor koninklike priesterdom. Julle gaan dit mos onthou. Hy sê dit nie net in 2 Petrus nie. Waar sê hy dit ook? 1 Petrus nie. Waar sê hy dit ook? Enige iemand nou? Hy sê dit in Openbaring en dan gaan jy ver terug. Kyk, hierdie kant is mos Openbaring. Julle weet mos. Daai kant is vroeër, daai kant is verder. OK. So, daar sou net voor die Here die 10 beginsels gee. Die 10 beginsels van sy hart. Daar sê in Eksodus 19 sê hy: Ek het julle op Arens vlerke na my gebring. Hierdie geslag, hierdie klomp slawe wat nie veel weet van God nie. Ek het julle uitgebring op Arens vlerke. Julle is 'n uitverkore geslag. Julle is my spesiale mense. You are my special people. You are a kingdom of priests. Sê hy vir die ouens daar wat nou nog niks weet van die evangelie nie. Sê daar dat nou net hierdie rooi sê getrek en God imparteer identity. Ek gee vir julle identiteit. Ek gee vir julle identiteit hoe uitverkore, hoe spesiaal julle is, hoe uniek julle is. Omdat ek is, daarom is julle. Omdat ek is, daarom is julle. So God het nie gesê ek haal julle uit Egipte en vat julle Kanaan toe. Hy sê ek I took you from Egypt and I brought you to myself. En hy sê vir Moses, sê vir die mense, uitverkore geslag, koninklike priesterdom. Hier sê Petrus, Nuwe Testament kerk, julle is 'n koninklike priesterdom. Openbaring sê, julle sal regeer saam met Christus as konings en priesters. As konings en priesters, né? Konings, autoriteit. Priesters, intimiteit. Kom ons sê, konings, autoriteit. Priesters, intimiteit. 'n Koninklike priesterdom, jy verstaan die autoriteit in die naam van Jesus. Maar intimiteit, Here, om u naam ontwil, gee ek my lewe. Om u naam ontwil. Amen. 'n Koninklike priesterdom, 'n heilige volk. Wat is heilig? Eenkant gesit, uniek. As ons so maklik kan sing, heilig, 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 Here God almagtig, wat tot in alle ligjaar ewigheid gesing sal word. Die 24 ouderlinge en die 4 lewende wesens voor die troon en die nasies, die biljoene mense. Heilig, heilig, heilig. Wat sê dit? Onvergelykbaar, onvergelykbaar. Nie net uniek nie, nie net bo als nie, maar onvergelykbaar, heilig, uncomparable with anything. I don't have the words to describe really who you are. Dis heilig. 'n Heilige volk. Uniek. Baie spesiaal, né? 'n Volk as eiendom verkry om wat te doen? Om te verkondig. Almal sê verkondig. Die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot aan sy wonderbare lig. Ons praat weer van duisternis en lig. Duisternis en lig. Hy het jou geroep uit die duisternis in die lig. Die duisternis, hy vat jou op pad na die hel toe. Dan gaat jy en jy kan hel in jou lewe hê met die misleiding en die fights en die goed wat jy toelaat in daai duisternis. Jy kan flirt met daai duisternis, jy kan. Maar jy geroep. Maar weet jy my broer, my sis, jy het Jesus aanvaar as die lig van die wêreld. Jy's hier, maar jy kan strip terugstap en hier so 'n bietjie duisternis, bietjie skadu weer, jou lig skyn op so 'n manier, hier so 'n maskadu wees in daai ou se lewe, jy weet. Daar's ons ligkolle en daar's donkerkolle. As ons nog hier. Maar hy het jou geroep daar uit om te verkondig wat die deugde van hom, die fantastiesheid van jou God. Hoe? Deur jou werke,
deur jou werke. The proof is in the pudding, soos hulle altyd mos sê. Nou so ek, in daai werke, wys dit die egtheid van jou God. Wys die egtheid van jou God, maar alleenlik in die lig. Dit kan alleenlik in die lig gebeur. Wys die fantastiese egtheid van jou God, deur eg te wees in jou lewe. Ek praat nie van eerlik nie. Eerlik is een. Eerlik is een ding, om eerlik te wees. Ek is eg met die Here. Eg beteken, is the genuine. It's a genuine leather. Jy weet? Dit is nie net 'n belydenis dat hierdie is plastiek en dit lyk soos leer nie. Dit is nog nie, jy het nog nie die egtheid embrace nie. Egtheid is, jy het die genuine leather gevat. En jy het die mense verstaan, hoe onderskei jy tussen die genuine leather en die fake? In die verlede het ons gesê, made in China. Maar ons weet nou nie of het nog so is nie. Maar, is jy nog hier? Leef die genuine. Dat die mense nie gaan sê, die bloed van die nie gaan sê, dit is fake. Die Christenskap is fake. Toe om te verkondig. Verkondig, my broer, my sis, is nie om te fluister nie. Dit is nie om stil te bly. Dit is nie om te... Jou woorde en jou werke moet verkondig. Julle verstaan die Afrikaans van verkondig. Amen. Verkondig. Dit is iets wat duidelik gesien word. Dit is iets wat geproklameer word. Dit is iets waar jou stem kan harder kom. Harder word. Is ons met mekaar. Maak een geraas, maar nie, maar as jy, nie, dit is verkeerde sin, vergeet van dit. Ongelukkig maak ons een geraas, as ons vanuit die duisternis net woedend word, en ons opinie gee, en dit gee, en dat gee, en daar is een geraas in jou, geraas van stemme, as ek al die duisternis toelaat, daar is een geraas, en is moeilik om te weet, wat sê God, wat sê God, wat is hy wil, waar is hy, wat wil hy moet ek doen, hoe moet ek het doen, wat is sy strategie? As jy nie weet nie, hardloop na God vir dit, maar verstaan het, jy hardloop in die lig in. Dis nie net, jy weet nou wat om te doen, jy gaan nie meer dit doen nie, jy gaan nou dat doen. Nee, jy begin een beginsel vastle, en die beginsel is, ek hardloop uit die duisternis, en ek hardloop in sy wonderbare lig. En verstaan het, dis een beginsel wat jy leer. Dis nie net, jy het een oplossing vir die situasie gekry nie. Morgen gaan jy dalk iets ook nie weet nie, want God wil die beginsel vastle, van dat jy hardloop na hom. Hardloop na hom. Amen. Amen. Is ons nog hier so? Om te verkondig die deegte van hom. Right, ek dink die laaste ene. En as iemand op die fundament bou, goud, silver, kostbare stene, hout, strooi en stoppels, hy gaan aan. Elkeen se werk, allemaal sê elkeen se werk, werk, nie sy gesindheid eerste nie, nie sy wat hy wou nie, nie wat hy wou nie, sy werk sal aan die lig kom, want die dag sal het aanwys, dit sal aan die lig kom, my broer, my sis, omdat dit deur vuur openbaar gemaak word, en die vuur sal elkeen sy werk op die proef stel, hoedanig dit is, hou hom net daar so, werk sal aan die lig kom, oh, knots, in die moeilikheid, nee, dis wat ons in die begin gesê het, aan die lig kom, so dat jy ewigheidswaarde in jou werk sit, morgen. Morgen is daar ewigheidswaarde in jou werk, in jou gesindheid. As ewigheidswaarde, hoekom? Want jy, morgen laat jy God toe, dat het geopenbaar word en beproef word. Die vier sal elkeen sy werk op die proef stel. Weet jy, morgen is daar vier dag, tot jou voordeel. Morgen tot jou voordeel. Hoe, in discipelskap, in iemand wat in jou leven inspreek, in jy wat hierdie woord hoor, wat is van God wat nie? En ek stel dit wat ek doen op die proef, en ek vraag, Here, is dit van u? Is dat van u? Help my met dit, help my met dat. En as jy dit saam met die gees van God doen, gaan die gees van God dit verbrand wat nie van hom af is nie, en hy gaan louter dit wat van hom af is, goud gaan skyn, hooi en stoppels gaan verbrand, oor en more gaan jy effectief bou. Want jy het morgen die vuur van God toegelaat in jou leven om die werk te doen. Here, ek bring het morgen aan die lig. Ek bring het vanmiddag, nou wat jy hier so sit, bring jy dit aan die lig. En sê, Here, hierdie ding, die ding, wees besig met God. Moet nie luister na preek nie. Wees besig met die waarheid.
oefen die waarheid nou, so wat jy sit in jou brein, in jou siel, in jou hart, in jou denke. Oefen die waarheid. Interaksie met die waarheid, want jy is lief vir die waarheid. Amen. As jy uitstap, het jy minder loyaliteit tot die idee, tot die ding, tot die offense. Minder loyaliteit tot die bitterheid, minder loyaliteit tot die seer, die verwerping wat jy beleef. En jy het 'n groter loyaliteit tot die waarheid. Dan was dit 'n fantastiese, suksesvolle tyd. Fantastiese, suksesvolle tyd saam met God. Uit die duisternis, in die wonderbare lig, en toegelaat het God dit op die proef stel. Dis hoekom baie keer, hoorlering, en elkeen wat glo in daai kerke waar hulle moet wees, mag die vuur van die Heilige Gees op ons val, mag die vuur op die kerk val, amen, tot voordeel van die nasie, mag die vuur van God op die kerk val, tot voordeel van die nasie, sodat die vernietigende vure nie heers nie, maar die vuur wat skoon maak, die vuur wat mooi maak. Amen. Want die dag sal dit aanwys omdat die deur vuur geopenbaar sal word en die vuur sal elkeen se werk op die proef stel. Hoe danig dit is. As iemand se werk bly staan wat hy daarop gebou het, sal hy loon ontvang. Dis die laaste een. Halleluja. Die skrif gaan aan. Oké. As hy, wat gaan die ding van loon wees? Die grootste ding van loon, die Here gee vir jou baie nicer huis in hemel. Groter kroon, met 17 diamante, nie 16 nie. Wat jy ook al ontvang in die hemel, is tot groter vervulling om het voor God neer te lê. As jy 'n fantastiese kroon ontvang het, my broer, my sis, weet jy waarvoor? Jou grootste loon, dat jy al daai voor God kan neerlê in aanbidding. Amen. Dat jy soveel groter geleentheid dalk om God net te aanbid met wat jy het, met wat God in jou gedoen het. Come on, as iemand se werk bly staan, waarby gebou het, sal hy loon ontvang deur die vuur. Maar kan ek om deurtrek na môre? As jy die vuur van God toelaat, weet jy wat die loon van oore môre? In 'n sekere sin minder frustrasie, minder misleiding, minder eie werke, minder dooie werke, minder dood wat dood aan ander bring, minder frustrasie, minder bitterheid en seer en spanning en depressie en negatiewe, minder van daai goed. Jy sal loon ontvang wanneer jy môre die vuur toelaat. En die oore môre, daar's die loon. Daar is meer produktiviteit, daar is meer vanuit jou gees, 'n volwassenheid, daar is meer 'n lewe wat sinvol is, as jy môre die vuur toelaat. So laat dit toe. Daar was op 'n stadium met Kreari wat het fantasties gegaan het, toe ons hierso na oor die 33 lande gegaan het elke jaar, so vir 2-3 jaar. Dan hoor ons as in die meetings, hierdie noot, as daai noot, daai noot, as jylle vuur, sal jylle gauw gaan bid in die tuin en hoor by die Here of jylle moet gaan. Kom terug en sê wat die Here sê, en oor 'n môre reël ons vliegtuigkaartjies. Daar's niks, en op een of ander manier daar voorsien die Here net die vliegtuigkaartjies. En so het die ouens gegaan. En dit het rof gegaan met die Agape gemeente. Ons was almal deel van die Agape gemeente. Dit het rof gegaan. En op 'n stadium kry ek net hierdie check. Die ouens sê, ja, maar daarom met Kreari gaan dit goed. Wat ek gegaan het na die leier toe en gesê, moenie vir my sê, ek wil weekliks afspraak, jy moenie vir my sê enigstens wat ons goed doen nie. Ek wil saam met jou hoor en sê vir my, wat doen ons verkeerd? En ek net hierdie check gekry van, ons gaan in hoogmoed val, ons gaan in hierdie sukses val. En toe was daar op 'n stadium, daar was 'n paar goed wat die Here aangespreek het, ek het nie altyd het gelijk nie, duidelik nie, maar toe kom ons op 'n punt wat ons God kon hoor en aanvaar, toe hierdie profeet ook uit Amerika ons sê, uit Amerika kom en sê, God is not calling you out there anymore. As ons dit embrace het, sou dit soos hierdie val van 'n bediening, hierdie, ons lewe het nie meer sin nie. Maar God moes ons harte voorbereid tot wat hy sê, God is not calling you out there, but he's calling people, young men around you, for the apostolic training of young men around you that will go into the nations. En daar verander die hele strategie van 33 nasies meer per jaar na niks. Maar toe bring God key persone, Kreari toe,
vanuit meer nasies. Het hulle gehoor van ek weet nie wat hulle gehoor, nie die professionele reklame of advertenties gehad nie. Die Here het dit net gedoen. En party van daai getuienis was op die weirdste manier. Hoe God kie ouens gestuur het vanuit, my broer, my sis, as God jou strategie môre net so wil verander, radikaal net so wil verander, gaan jy oop wees, of hoe gaan jy vas aan vandagse sukses, vandagse salving, vandagse dit. Ons is, wat is van die woord, oor dat jy die skrif was klaar, nee, daar sê, is ons nog met mekaar, die laaste vers, net daarna sê hy, en sê, dit sal aan die lig kom, maar die een wat verkeerd gebouw het, ek praat nie van die ou wat weet ek het net gevlok en gedrink en gesuip en gedit, hy weet daai goed word verbrand. Ons praat van goed wat jy dink wat jy reg gebouw het, en daai wat jy dink wat jy reg gebouw het, wat voor God lê, wat ewigskielik verbrand word. En jy moet 'n skok besef, wow, ek het dit vir die Here gedoen, maar ek het met hooi en stoppels en daai goed gebouw. Dis goed wat jy reg gedoen het, my broer, my sis, in die dag. Nie wat jy voor die tyd weet, ek het met die hel en die duiwelse inspraak hierdie goed gedoen. Nee, jy het gedog, jy het met die Here se inspraak gedoen. Jy het gedog, jy het vir die Here gedoen. En in die dag, sien jy, what a waste van 50 jaar. Dit word verbrand. God het nie daai vir jou nie. God wil hê die Heilige Gees môre, dat jy moet die vuur môre toelaat, om te verbrand dit wat nie van hom af is nie. Daarom dissipline, daarom disipelskap, daarom inspraak van mense om jou, daarom accountability. Amen, en dissipline wat lyk soos 'n saak van droefheid, Hebreërs 12. Aan die einde lewer dit 'n vredevolle vrug van geregtigheid, vredevolle vrug van statuur, geregtigheid, gestatuur. Dat jy die dag daarna, wat jy die dissipline vat, meer statuur het in God. Amen, lewe. Ek moet ophou, nee, sê daai, lewe in die lig, maar dan sê hy, laaste, hy sê, dit word alles verbrand, maar, jy word gered, maar soos deur vuur heen, jy gaan nie veroordeel word nie, jy is kind van God, jy gaan hemel toe, jy word deur vuur heen gered, maar dit wat jy gebou het, was the waste, die goeie werke wat God vir jou voorberei het, is verbrand, want jy het nie saam met hom gedoen nie, en jy het nie by hom dit gehoor nie, dit is gesien as dooie werke, en die dood het geen plek in die lewe nie. Here, kom, maak ons vry. Ag Here, ek bid vir elke boetie en sissie in hierdie plek, dat ons nie bang sal wees vir die lig nie, maar dat ons werke meer en meer in die lig sal bring, deur in dissipline te loop, deur in ja, 'n verantwoordelikheid om inspraak te vat, Here, dat ons sal besef, Here, ons kan dit nie op ons eie doen nie, ons het mekaar nodig, hier, soos wat u Gees dit ons sal lei. Ek bid dit vir elke man, elke vrou, Here, ek bid dit ons werke nie skaduwees sal gooi, om redes te gee vir mense, om God te vloek, om u nie te dien nie. Vergewe ons, Vader, Here, maar leer ons hoe om ons lig so te laat skyn, so te laat skyn, deur die goeie werke te doen, wat u vir ons voorberei het, so dat die wêreld, so dat Bloemfontein, so dat die skool, so dat die hoof, die mense, die baas wat na ons kyk, dat hulle moet sê, u en u alleen is God, hierdie wysheid kom van u af. Vader, ons wil kies om u so te verheerlik, help ons dan om te oefen die waarheid, that we will practice truth. Help ons om nie moedeloos te word wanneer ons met die waarheid oefen en dit nie lekker reg kry nie en veroordeling wil kom, omdat ons sukkel en ons sukkel en ons sukkel met hierdie areas in ons lewens. Vergewe ons daarvoor, Vader, hierdie bloed van Jesus, maar help ons om die waarheid te oefen. Ons kies dit vandag. Ons kies om respek te hê vir die wapens van lig. Ons kies om respek te hê vir die wapens van lig en om te staan as konings en priesters in die naam van Jesus en ter wille van u naam. Here, ons het u genade nodig vir 'n sinvolle kwaliteit lewe môre. En dankie dat soos ons u vra, so kom u en sal u doen. Ons eer u daarvoor, Vader, in Jesus naam en daarin naam alleen.
Amen, amen, amen.